Môre almal, ek hoop julle het 'n wonderlike dag sover. Wolfie en Aquila. Aquila, praat. Praat. Praat 'n bietjie. Hy sê hallo. Ons is van Pawbond. Ek wil ietsie deel vandag met julle. Het julle geweet honde kan 'n verskil maak in ander honde se lewens? Hulle kan bloed skenk. Het julle dit geweet? Julle gaan in hierdie video sien hoe Aquila bloed skenk. Ek lyk bietjie senuweeagtig in die video. Ek was meer senuweeagtig as my eie hond. Ja, maar hy het goed gedoen. En ja, honde kan bloed skenk. Hoekom is hondebloed nodig en belangrik vir honde? Suid-Afrika duisende honde wat hondebloed nodig het. Byvoorbeeld na operasies, rotgif, borsluiskoors en slangbyte. Danksy by honde wat bloed skenk, kan ander honde 'n tweede kans kry. Dankie Aquila. Dankie dat jy dit doen. So jou hond kan letterlik 'n ander hond se lewe red. Dus daarom is nie net 'n mooi gedagte nie, dink daaroor. Ja. Dis werklik so. So, wie mag bloed skenk dan? Jy wonder dalk, hoe oud moet my hond wees? Hoeveel moet hulle weeg? Is daar verskillende tipe bloedsoorte by honde, soos by mense? Kan enige hond skenk? Baie belangrike vraag. Ek gaan al die vrae vir julle later beantwoord. Maar eers wil ek hê julle moet saam met my dink. Sou jou hond 'n kandidaat kan wees om bloed te skenk? Wat gebeur tydens bloedskenk? Die proses is vinnig en veilig. Vat so 10 tot 15 minute natuurlik. Jou hond word gemaklik gehou, hy lê of hy kan staan soos 'n kola. Die area word geskeer en ontsmet en dan neem hulle die bloed. Baie honde skenk gereeld en het glad nie trauma nie. En hulle kry natuurlik soos 'n kola altyd 'n bederfie en liefde. Jou hond kan 'n superheld wees as jou hond aan die vereistes voldoen. Hoekom nie? Dis een van die mooiste dinge wat jy saam met jou hond kan doen om 'n ander hond se lewe te kan red. Kontak natuurlik veearts en of 'n dierehospitaal natuurlik, om te hoor of jou hond in die bloedskenkprogram kan deelneem. Om die antwoorde nou net te antwoord wat ek vir julle gevra het. Hoeveel moet 'n hond weeg? Hulle is gewoonlik so tussen, hulle moet 22,7 weeg en swaarder, en natuurlik moet hulle lean wees en gesond, en terwyl hulle die proses doen moet hulle kalm kan wees. Hoe oud moet 'n hond wees? Is tussen 'n jaar en 8 jaar. Hoeveel bloed gee hulle gewoonlik? Is gewoonlik so sakkie soos 450 ml. Is daar verskillende tipe bloed? Ja, daar is meer as een tipe bloed. Dankie julle, en nadat julle gekyk het, deel gerus hierdie video en subscribe. Jy weet nooit wie se hond dalk 'n lewe kan red nie. Tot volgende keer, bly lief vir julle honde en gee hulle die kans om 'n held te wees.